My lief, dis 'n pragtige dag vandag. Dis 'n sonskyndag en ons eer Abba Vader vir sy liefde, sy genade en sy barmhartigheid oor Miknas gemeente. Ja, maar ons het mos gebid vooraf, goeie weer, 'n heerlike tyd hier op die grond, Ja, dis 'n sonskyn môre en mag die son van geregtigheid oor julle lewe skyn. Mense, ons wil vir julle sê wat 'n ervaring ons het hier by die gemeente, hier by Miknas, terwyl ons besig is met die Pesach aanbiedings en yes, dis net amazing. Die mense kom met vreugde, met opgewondenheid en werklik waar, die krag van Jahweh is hier en dis tog ons tema. Dis ons tema. Ons tema is die kragtige Jahweh en ons ervaar dit deur sy bloed aangewend aan ons lewe. So, yes, dis amazing. As jy nie hier is nie, dan mis jy uit, regtig. So ons wil jou nooi en ons wil jou aanspoor. By ons volgende fees aanbieding moet jy hier wees. Jy kan dit nie misloop nie. Want as jy hier is, dan ontvang jy soveel seëninge, soveel blessings en soveel guns van Abba Vader af. Nou ons het 'n vol program vandag en ek is opgewonde vir wat Jahweh vir ons gaan doen vanoggend en nou ons sit met 'n afwagting, blydskap, vreugde in ons binneste Halleluja. vir sy ontmoeting met ons vanmôre. Yes, want ons stel ons liggame as 'n lewendige offer, want ons is soos 'n beweegoffer voor Vader se teenwoordigheid. En dis tog wat die woord sê in die boek van Romeine hoofstuk 12 vers 1 dat ons ons liggame sal stel as 'n welgevalle, aanneemlike en 'n heilige offer aan Jahweh. En dis wat ons doen hier by Miknas gemeente. So mense, ons wil julle groet vandag in die wonderbare naam van ons meester Yeshua. So wees geseënd, geniet jou dag. Shalom. Shalom.